Familie, het is lekker om elke van jullie te zien en het is voor mij nog een groter voorreg om jullie elke te kan groet in die wonderlijke naam van de Heere Jesus. Het lijkt daarom of jullie hierdie week oorleef het. Oké, ja, net. Nou, vanmorgen se thema of die boodskap wat ik graag wil oopreek vanmorgen of wat jy wil deel, is dat ons is die kerk, so kom ons gaan verander die wereld. Ons is die kerk, so kom ons verander die wereld. Soms voel hierdie net soos woorde wat absoluut geen diepte het nie. Want soveel keer het jy al gehoor dat jy is die kerk en ons is die kerk en ons moet die wereld gaan verander. En dis die groot opdracht wat ons het, is om in die wereld in te gaan en een verskil te gaan maak, die evangelie te verkondig, te getuig en mense nader aan die Here te kry. Soveel keer het ons hierdie woorde al gehoor, maar soveel keer is hierdie woorde sonder enige diepte. Familie, die kerk is nie een gebouw nie. So dit die afgelopen 3 weke al van mekaar gesê. Kerk is nie een gebouw nie. Dit is nie een geleentheid wat ons net bywoon nie. Dit is nie een plek of een diens waarin ons gaan nie. Ons is die kerk. Ons is die een, die bewegende lichaam van die kerk. Jesus sê, julle is die lichaam, hy is die hoof. Dis wat kerk is. Kerk is nie een gebouw nie. Ek en jy is vir onsself om die kerk te wees. Ons is vir onsself om daar te wees vir mekaar. Om mense nader aan die Here te kry met wat ons doen en wat ons sê. Wat ons doen en wat ons sê. Om mense te help, om vir mense te bid, om mekaar te bemoedig en te motiveer, om accountable te wees teenoor mekaar. Dis die kerk. Dis die kerk wat ons nodig het in 'n land soos hierdie. Dis die kerk wat ons nodig het in 'n wêreld soos hierdie. Nie 'n kerk wat stil raak nie. Nie 'n kerk waarin ons gaan nie. Nie 'n kerk waar ons gaan sit en ontvang en bedien word nie. 'N kerk wat beweeg. 'N kerk wat 'n liggaam is. 'N kerk wat omgee vir sy medemens. 'N kerk wat rondbeweeg en die evangelie verkondig deur woord en deur te doen. Dit is die essentie van kerk. En familie, hierdie was nie altyd so gewees nie. Verseker nie, dalk weet jy dit of dalk weet jy dit nie, maar in die Ou Testament het hulle tempel gehad, die tempel van Salomo, en dit was vir hulle die kerk. Dit was vir hulle die kerk gewees. Dit is waar hulle met die Here gekonnekteer het. Dit is waarin hulle gegaan het om die Here te beleef en te ervaar. Dit is waar hulle die Here geloof en geprys het, die allerheiligste. Hulle was nie die kerk gewees nie. Hulle was nie die kerk gewees nie. Hulle het nie die teenwoordigheid van God in hulle gehad nie. Hulle het nie die Heilige Gees binnen in hulle gehad nie. Hulle was nie die kerk nie. Die allerheiligste was die binnenste kamer in hierdie tempel gewees. En dit is waar God was. Dit is waar God was. 'N area wat so heilig is, dat net een persoon een keer 'n jaar daarin kon ingaan. Een persoon een keer 'n jaar daarin kon ingaan. So net vir die agtergrond, as jy nie geweet het nie, so paar feite wat ek graag vir jou wil lees. Hierdie vertrek was die perfekte kubus gewees. 15 voet in elke richting. En dit het net een voorwerp daar gehuisves. En dit was die verbondsark gewees. Daar was geen lig in die vertrek, behalwe die gloed van Godse heerlikheid homself. 'N dik geborduurde voorhangsel het die heiligdom van die allerheiligste binnen die tent van samekoms geskei. 'N verskriklike dik en groot voorhangsels. Gereeld was die priesters toegelaat in die buitenste heilige plek, maar die heiligste kon slegs deur die hoë priester op die jaarlikste versoeningsdag, of wat hulle noem Yom Kippur, betree word. Op hierdie dag het die hoë priester gebad en hy die skoon linne aangetrek van die priester. Soliede goue klokkies het aan die soem van sy kleed gehang. Die geraas van die klokkies het vir die mense eintlik gewys of vertel beklemtoon dat hy was besig om versoening te doen vir hulle sondes en vir homself. Die priester het aan die binneste heiligdom binne gegaan met wierook van die brandende reekwerk wat rook sou voortbring en die versoendeksel op die ark versteek het waar God was. Want enige iemand wat God gesien het, sou onmiddellik sterf. Die hoofpriester sou dan die bloed van die geofferde bil of die geofferde bok op die versoeningsdeksel van die ark sprinkel om reg te maak vir sy eie sondes en die van die volks. Hierdie was die verbond wat God gesluit het met die Israeliete deur Moses. Maar die goeie nuus vanmôre is dat ek en jy het nie nodig om na 'n plek toe te gaan nie.
Ek en jy het nie nodig om specifiek na 'n tempel toe te gaan, en ons mag nie eers God betree nie, ons mag nie eers naby aan hom kom nie, want ons sal sterf. Net een persoon moes namens jou gaan bid het. Kan jy jouself indink, hoe sleg sal dit wees? As ek en Rudy die enigste mense sou wees om in te gaan, om namens jou te bid en namens jou te praat. Jy het nie daai toegang gehad nie. Dis hoe dit amper was in daai tyd. Maar die goeie nuus is deur Jesus Christus, wat aan die kruis vir my en vir jou gesterf het, het daai voorhang sal geskeur. Totaal en al. En het ons vrye toegang, enige tyd van die dag, om na die Here toe te gaan en met hom te konnekteer. Enige tyd. Maak nie saak waar ons is nie. Met Jesus se dood het die allerheiligste, alhoewel God se troon in die hemel, toeganklik geword vir elke gelowige. Christene kan God met vertroue nader. Nie deur hulle eie verdienste nie. Familie, ons moet dit baie mooi besef. Daar is niks in hierdie wêreld, niks in hierdie op hierdie aarde wat ek en jy kan doen om die genade van God te verdien nie. Om die liefde van God te verdien nie. Om dit wat hy in die kruis gedoen het te verdien nie. Daar is absoluut niks nie. Maar deur die geregtigheid van ons gees, deur die gestorte bloed van Christus. Dit wat hy gedoen het vir ons. Hy het vir eens en vir altyd versoening gedoen vir die mensdom se sondes. En terselfdertyd het hy ons hoëpriester geword, wat namens ons by sy Vader optree. Johannes 14 vers 16 sê, Ek sal met die Vader praat, hy sal vir julle spesiale helper stuur. Hierdie helper ken net een pad, en dit is die pad van die waarheid. Ek praat natuurlik van die Heilige Gees. Die Gees sal julle nooit alleen los nie, nooit alleen los nie, maar oral by julle wees. Julle sal gou die Gees in julle lewe herken, want hy sal heeltemal deel word van julle. Hy sal nie net by julle wees nie, maar ook in julle. Hy sien nie by julle wees nie, maar ook in julle. Familie, hoe bevoorreg is ons nie om God se gees in ons te hê nie. Om God se gees in ons te hê nie. Die outeur van die skrif, die trooster, die raadgewer, ons leidsman, ons intercessor, die gees van die waarheid, ons helper, die leermeester, die gees van God homself. Waar mense nie in die Ou Testament die voorreg gehad het nie, sit ons vandag met hierdie voorreg om enige tyd, enige plek met God te kan ontmoet en met hom te kan konnekteer. En daarom kan ek en jy nie sê dat hierdie is die kerk nie, dat hierdie gebou is die kerk nie. Ek en jy is die kerk, want sy gees lewe binne in my en jou. Die oomblik toe ek en jy tot bekering gekom het, toe ons ja gesê het vir die Here se roepstem, toe ons lewens oorgegee het vir hom, het ons onsself vir hom gegee en hy het sy gees vir my en vir jou gegee, om in ons te kom woon. Toe Jesus aan daardie kruis gesterf het, was dit soos God homself, daai groot, daai swaar voorhangsel, soos hierdie papier, wat iets skei. En God het besluit, ek wil nie geskei wees van hulle nie. En hy self het daai gordyn geskeur. Hy het die keuse gemaak deur sy seun Jesus Christus na die aarde te stuur, saam met ons te woon, en uiteindelik sy lewe te gee, vir my en vir jou, en op te staan, en vir my en vir jou daai oorwinning te gee. Dis die goeie nuus van vandag. God het eintlik in soveel woorde gesê, hulle hoef nie meer na spesifieke plek toe te gaan nie, want van nou af sal hulle die kerk wees. Hulle sal die kerk wees, want ek is in hulle. Daarom sê Paulus vir ons in 1 Korintiërs 3 vers 16, hy sê, weet julle nie dat julle die tempel van God is, en dat die gees van God in julle woon nie? As iemand die tempel van God beskadig, sal God hom straf, want die tempel van God is heilig. Die tempel van God is heilig, en die tempel is julle. Die Here sê eintlik in soveel woorde vir my en vir jou is, jy het my gees, jy is my kerk, gaan verander die wêreld. Gaan verander die wêreld. Hierdie gebou waarin julle vanmôre sit, was 22, 23 jaar terug, was dit 'n verffabriek gewees. Dis waar hulle verf verkoop het. Hier was 'n verskriklike groot stoor gewees, was nog voor my tyd gewees. Maar dit was nie 'n baie mooi gebou gewees nie. Maar hier is die ding, gaan nie oor die gebou nie.
gaan nie oor die mooi gebou nie, dit gaan nie oor die lugversorgings wat ons het, die kantore, die badkamers, of wat ook al ons het nie, dit gaan oor my en jou wat by mekaar kom as die kerk van Jesus. Die kerk, die liggaam van God. Dis waaroor het gaan. Wanneer ek en jy sondag na sondag hier by mekaar kom, kom ons nie vir onsself nie, nie vir 'n persoon nie, nie vir die lekker koffie of die musiek, of wat ook al nie. Ons is hier om God te prys, ons is hier om van hom te leer, en ons is hier om met hom te konnekteer. Dis waarvoor ons hier is. Ons durf nie kerk te kom vir iemand nie. Ons durf nie kerk te kom vir ons eie agenda nie. Ons durf nie na hierdie geplek te kom, of na hierdie plek van aanbidding te kom, met ons eie agenda om te sê, ek wil bedien word, maar ek wil nie dien. Ons is die liggaam, ons is die beweging. En natuurlik kom ons ook hiernatoe om onsself voor te berei en gereed te kry om uit te gaan in die wêreld. Ek hou so van Charles Colson se woorde en ek het al baie dit gekwoteer in van my boodskappe. Die kerk is 'n organisme, nie 'n organisasie nie. 'N Beweging, nie 'n monument nie. Ek wil dit graag weer lees. Die kerk is 'n organisme, iets wat groei, iets wat beweeg, iets wat lewe het. Nie 'n organisasie nie. 'N Beweging, nie 'n monument nie. My gebed en hoop is dat ons sal begin besef die identiteit van God se kerk en die beweging daarvan. Dat ons sal besef dat ek en jy te werk om te doen. Ek en jy te werk om te doen. Dat ons sal besef en ernstig raak oor die verlore siele wat daar buite is. Familie, daar is mense wat naby aan ons is, wat nie die Here ken nie. Ons mense wat in ons familie sit, wat nie die Here ken nie. Daar's kollegas by die werk, wat nie die Here ken nie. Daar's vriende van ons, wat nie die Here ken nie. Hoe op aarde gaan hulle iets van Christus beleef, as ek en jy nie die kerk is nie. As ek en jy nie die verskil gaan wees nie. Wanneer ek en jy op 'n Sondag na hierdie gebou te kom, maar op 'n Vrydag aand en 'n Saterdag aand, wanneer ons om die braaivleis vier is, dan is ons nie die kerk nie. Nie die week is ons nie die kerk nie. Dis nie God se hart vir my en vir jou nie. Dis nie die hart vir hierdie liggaam nie. Die hart vir hierdie liggaam is, dat ek en jy die kerk sal wees, oral waar ons gaan. En dat ons sal ernstig raak oor die verlore siele, wat ver van God af leef. Dat ons sal besef, dat jy is die kerk, ek is die kerk, en dat ons daarvoor en daardeur sal leef. En dat ons sal besef, dat God se gees is binne my en jou. En omdat God se gees binne my en jou is, gee vir ons hierdie opdrag in Matteus 28 vers 19. Ek lees uit die boodskap vertaling. Ek wil dat julle moet vir my iets doen, sê die Here. Die wêreld is nou julle sendingveld. Gaan oral na almal toe en daag hulle uit om my sonder enige voorwaardes of verskoning te volg. As hulle bereid is om my met hulle hele lewe te volg, moet jy hulle doop op gesag van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. So sal julle hulle inlyf om deel van God se familie te wees. Maar dan sê hy, dan is julle nog nie klaar nie. Dan is die werk nog nie klaar nie. Hy sê, leer hulle en lei hulle dan in alles wat ek vir julle geleer het. Vertel hulle hoe belangrik dit is om aan my gehoorsaam te wees en te doen wat ek vra. En wees verseker, sê die Here, ek verwag nie dat julle dit alleen moet doen nie. Elke dag, elke liewe dag, elke liewe oomblik, tot met die wederkoms, sal ek self by julle wees. Sal ek self by julle wees. Kom ek som dit in 3 sinnetjies vir jou op. Jesus sê eenvoudig vanmôre vir my en vir jou, jy het my gees, jy is my kerk, gaan verander die wêreld. 3 goed, wat so belangrik is in my en jou lewe is, jy het sy gees, jy is sy kerk, en gaan verander die wêreld. Ek wil hê jy moet vanmôre hierdie woorde van Jesus vir jou so persoonlik maak. Ek wil jou vra vanmôre, wat verwag God van jou? Wat verwag God van jou? Maak nie saak of jy jonk is of jy oud is nie. Hy verwag iets van jou.
Wat drukt die Heilige Geest al voor een geruime tijd op jou hart? Teenoor wie het jy die afgelopen week getuig? Teenoor wie moet je getuig? Je beseft, je moet met die persoon gaan praten. Voor wie moet je gaan bid die afgelopen week? En voor wie het jy gehelp die afgelopen week om nader aan die Here te komen? Of het jij mensen gehelp om verder van God af te bewegen? Dat is die harde realiteit. Baie keer door wat ons sê en wat ons doen, vat ons mensen weg van God af in plaats van nabij aan God. Want familie, die opdracht is eenvoudig. Gaan verander die wereld. Eén persoon op een slag, één gezin op een slag, één gemeenschap op een slag en één dorp op een slag. Om dit meer persoonlijk te maken, om dit baie meer persoonlijk te maken, hier die woorden van Jesus, wil ik jou uitdagen hierdie week. Ik wil jou uitdagen om morgenochtend op te staan. En die eerste ding wat je doet voordat je je voeten op die grond neerzet, jy sê vir jezelf: ik heet sy geest. Ik is sy kerk en ik ga die wereld veranderen. Eén persoon op een slag, één gezin, één gemeenschap en één dorp. Niet door mij en jouw kracht, ons inzicht, ons wijsheid niet of ons vermoë niet, maar door sy geest wat binnen in mij en jou woon. Door sy geest wat binnen mij en jou woon. So baie kortliks, ek gaan nie baie lang spandeer in dit nie, maar wat gebeur wanneer ek en jy so by mekaar kom? Handelinge 2 vers 42, Petrus spreek, 3000 kom tot bekering en die kerk begin. Die kerk wat Jesus gesê het, hy sal bou, nie jy sal bou nie, hy sal bou, en nie eers die grootste magte van die hel sal dit stil maak of oorweldig nie. Hulle het heel hartig op die leer van die apostels en die onderlinge verbondheid die gemeenskaplike maaltye en die gebede gefokus. Heel hartig toegewy, heel hartig toegelê, heel hartig gekommit. Hulle was gekommit, hulle was gedryf, hulle was vol energie. Sondag na sondag sit ons in hierdie boardroom en al die intercessors kom hier by mekaar en ons bid vir een ding, is dat ons, dat die kerk van Jesus, nie die gebou nie, die kerk van Jesus, ek en jy, dat ons weer opgewonde sal raak vir die evangelie. Laat ons weer warm sal word vir die evangelie. Laat ons al doen wat God van ons verwacht. Laat ons al beweeg en laat ons gaan waar God is en waar hy wil heen, ons moet wees. En laat ons onszelf toewy aan die woord en in sy opdracht. Die Griekse woord, ons het verlede week daarna gekyk, is proskarterio. Wat sê hulle? Hulle was relentless in hulle toewyding aan Christus. Niks kon hulle keer nie. Niemand kon hulle keer nie. Hulle was ten volle verbind door die opdracht en die roeping wat God vir hulle gehad het. Gereed en meer as gewillig om die kerk te wees, maak nie saak wat of wie in die pad staan nie. Hoekom het die kerk so vinnig gegroei en versprei in daai oomblik? Meer 3000 mense het op bekering gekom. En nog verder het die kerk net gegroei, gegroei en beweeg en versprei. Hoekom het dit so gegroei? Want dit is wat hulle leefstijl was. Hulle was gekommit. Hulle was gedryf. Hulle was uitgekoop vir die visie en die opdrag wat God vir hulle lewens het. Dit is wie hulle was en wat hulle was. Kan jy jouself indink, as ek en jy onsself proskaterio, soos die Griekse woord, toewy aan God. As ek en jy volhard aan die opdrag, as ek en jy onsself totaal en al toewy aan God en die roeping wat hy op my en jou geplaas het, wat sal ons alles vermag? Wat sal ons alles vermag? Wat sal ons nie alles kan doen, wanneer ons so toegewyd is nie? As ek en jy die kerk wil wees, deur die eerste paar gedeeltes wat ons gelees het, moet ons eerstens opdaag, ons moet saam bid, en ons moet saamkom. Die apostels, kom ons lees verder, die apostels het baie wonders en tekens gedoen, en dit het allemaal met diep ontzag vervul. Al die gelowiges was eengesind en het alles met mekaar gedeel. Hulle het hulle grond en besittings verkoop, die geld aan allemaal uitgedeel volgens elkeen sy behoeftes. Daar kry ons die tweede ding. Ons gee. En ek gaan nou praat rondom wat beteken gee. Hulle het allemaal elke dag getrou by die tempel by mekaar gekom. Van huis tot huis gemeenskaplike maaltijd gehou. Hulle kos met blydskap en alle eenvoud geëet en God geprys. Daar is die vyfde ding wat ons kry. Ons bedien.
Die hele volk was hulle goedgesind en die Here het elke dag mense wat gered word by die gemeente gevoeg. En daar is die sesde ding, ons reik uit. Hier is die ses dinge in kort opgesom wat gebeur wanneer ek en jy sonde by mekaar kom. Eerstens ons daag op. Soos Hebreërs 10 vers 24 sê, laat ons ook daarop toelê om mekaar aan te spoor tot liefde en goeie dade, sonder om ons eie samekoms te verwaarloos, soos sommige die gewoonte is. Laat ons eerder mekaar aanmoedig, soveel te meer nog na mate julle die dag sien naderkom. Met ander woorde, ek en jy dag op met 'n missie. Met 'n missie. Ek is nie hier om te kyk wie preek, wie lei die musiek, wat se koffie word bedien, is my stoel gemaklik, is die airkom te koud of te warm. Nee. Ek is hier op 'n missie. Ek is hier om aan te spoor in liefde en goeie dade. Jy kan nie net doen, jy kan dit nie doen as jy nie hier is nie. Jy kan nie mense aanmoedig, jy kan nie vir mense bid nie, jy kan nie vir mense motiveer op hierdie wedloop as jy nie hier is nie, as jy nie daar is in hulle lewe en hulle spasie, wanneer ek en jy nie so by mekaar kom nie. Ons het mekaar nodig. Jy is hier om nie net self nader te beweeg aan die Here nie, maar ander te help om nader aan die Here te kom. Jy doen dit deur mense te nooi, jy doen dit deur teenoor mense te getuig, vir mense te bid, en deel te vorm selfs van 'n leefgroep. Ons het 'n hele paar leefgroepe in die gemeente, en ek wil jou regtig motiveer en aanspoor, raak betrokke by die leefgroep. Dit is daai intieme kerk wees. Dis wanneer ons by mekaar kom, waar ons ons harte met mekaar kan deel, waar ons vir mekaar kan bid, vir mekaar kan aanspoor en motiveer op hierdie wedloop. Raak betrokke by 'n leefgroep. Wees die kerk. Tweedens wat gebeur as ons saamkom, is hierdie samekoms. Familie, met alle respek gesê, ons kom nie kerk toe vir onsself nie. Ons kom nie na hierdie gebou toe of na hierdie bijeenkoms nie, net om iemand te hoor praat of om saam te sing of om lekker koffie te geniet of niks nie. Ons kom om die Here te aanbid. Ons kom om te groei. Ons kom om te ontwikkel en nader in die Here te kom. Wat as jy nou hierdie samekom, sondag na sondag kom, en jy vra die Here op pad kerk toe, of op pad na hierdie gebou toe, onthou die kerk is ek en jy, en jy vra die Here, Here geef vir my iemand om vandag teenoor te getuig, geef my iemand in hierdie gebou, om vandag teenoor te getuig, Here stuur my na 'n persoon, vir wie ek kan bid, en vir wie ek kan bemoedig, Here gebruik my, en wat ek het, om 'n verskil te maak in die koninkryk, dit wat ek het. Omdat jy toe Jesus daarvoor daai duisende mense gestaan het, toe vra hy vir sy disippels, wat het julle om vir hulle te gee om te eet? Toe sê hulle, ons kan nie vir al die mense gee nie, dis onmoontlik. Ons het maar 'n paar visies en ons het 'n paar broodjies, dis al wat ons het. En wat het Jesus vir hulle gesê? Bring wat jy het. Bring net wat jy het. Ek verwag nie dat jy die bonatuurlike werk moet doen nie. God sal die bonatuurlike werk doen. Al wat hy van my en van jou vra is, wat het jy? Bring dit vir my. Bring dit vir my. En ek sal jou wys wat ek daarmee kan doen. Liewe aarde familie, kan jy jouself indink wat sal gebeur wanneer jy ons sondag na sondag op pad hiernatoe na hierdie bijeenkoms, daai gebede bid, daai eenvoudige gebede bid en dit doen? Kan jy jouself indink wat se verskil sal ons maak in mekaar se lewe? Wat se verskil sal ons in hierdie gemeenskap maak? Wees die kerk. Derdens, wanneer ons by mekaar kom, dan bid ons saam en ons prys God. Soos Basil gesê het, bid sonder ophou beteken nie om heeldag op jou knieë te staan nie, maar om jou hande uit te steek, die wêreld in te gaan en te help waar jy kan. Weereens, wees die kerk. Wees die kerk. Raak betrokke, raak gefokus. Ek hou so van Billy Graham se woorde wat ek die afgelope week raak gelees het. Hoor wat sê hy? Hy sê, hoeveel van ons wat vir ander mense bid, is bereid om die instrument te wees waarmee God daardie gebed kan uitvoer? Kan ek dit weer lees? Hoeveel van ons wat vir ander mense bid, is bereid om die instrument te wees waarmee God daardie gebed kan uitvoer? Hoe van toepassing is dit nie op ons lewens nie? Baie keer, dan bid ons vir mense.
En ons vra die Here om hulle te help. Ons vra die Here om vir hulle te voorsien. Ons vra die Here om hulle te beskerm en te voorsien in wat hulle ook al nodig het. Maar baie keer sê die Here, "Okay, gaan jy. Gaan wees jy die instrument. Gaan doen jy dit. Ek het vir jou die vermoë gegee. Ek het jou geseën met dit wat jy het. Gaan doen dit. Jy's gereed. Jy's reg. Ek gaan saam met jou. Ek verwag nie dat jy alleen gaan nie. Ek gaan saam met jou gaan." Dis wat God vir ons sê. En die vierde ding wat met ons gebeur wanneer ons saamkom is ons gee. Spreuke 3 vers 9 tot 10 sê: "Eer die Here met jou rykdom, met die beste deel van jou volle oes, dan sal jou graanskure oorvol wees en van nuwe wyn sal jou paskuipe oorloop." Familie, baie keer vra ons die Here om vir ons te voorsien en ons ook te seën. En dan doen hy dit. Ons vra die Here, "Here, seën my. Voorsien vir my. Help my, dra my deur." Maar wanneer die Here aan ons deur klop en hy sê, "Ek wil hê jy moet daai persoon gaan seën. Ek wil hê jy moet gee." Nie net, ek praat nie nou net hiervan finansieel nie. Ek praat van jou talente, jou gawes, wat jy ook al het. Soos wat hy gesê het, bring dit wat jy het. En hy sê vir ons, "Ek wil hê jy moet gee. Ek wil hê jy moet betrokke raak. Ek wil hê jy moet beweeg. Ek wil hê jy moet daar gaan wees." Hoe verwag ons dat God met ons seën en moet vir ons voorsien wanneer ons net so staan en vashou vir onsself in plaas van gee? Hierdie gemeente en dit is baie te danke aan ons vorige senior predikant wat hierdie gemeente so geraad het en hierdie familie so geraad het dat ons regtig kan sê dat hierdie jaar gaan ons 'n vrygewige kerk wees. Ons gaan doelgerig wees. Hierdie gemeente het, julle wat hierso sit, het soveel al gegee vir die koninkryk. Soveel al gegee vir hierdie gemeenskap. Ek praat nou in die week met iemand en toe vra die een predikant vir my, "Maar hoekom en hoe kry ons dit reg om dit te doen wat ons doen? Hoe kan ons vir so baie mense kos gee? Hoe kan ons betrokke raak by welsynsorganisasies? Hoekom kan ons doen wat ons doen in hierdie gemeenskap? Hoe doen ons dit? Ons is 'n klein gemeente, ons is nie eens 'n groot gemeente nie." Want ons is doelgerig, vrygewig. Want ons glo in hierdie gemeente, in hierdie familie, is daar 'n groter blessing, daar's 'n groter seën wanneer ons gee as wat ons ontvang. Ons durf nie dit opbou en al ons resources, ek weet nou nie wat sê Afrikaanse woord nie, maar al ons resources wat ons inkry en wat julle vir ons gee, ons durf dit nie hou en ophoop nie. Ons gebruik dit en ons wend dit aan tot eer van die Here. Dit wat ons het, dit gee ons en ons gee dit vir die Here en hy vermenigvuldig dit. Want dis al wat hy van ons vra is, bring wat jy het en ek sal die res doen. En die Here het in hierdie afgelope 22-23 jaar hierdie gemeente so geseën, sodat ons 'n seën kan wees vir die gemeenskap, sodat ons 'n seën kan wees vir ons sendingswerker in Karen Pretoria wat in 'n ander land sit en wat daar so sendingwerk doen. Sodat ons 'n hele paar keer of vir 'n hele paar maande Dawid de Koker kon finansieel dra en hom help om daar 'n sending werk te doen in Duitsland. Ons is geseën omdat ons ander mense seën. Ons seën wanneer ons gee, wanneer ons nie net finansieel betrokke is nie, maar fisies deur ons talente en ons gawes in hierdie liggaam. Dis hoekom verlede week ons vir mekaar gesê het, ons gaan die jaar die pad lei met doelgerigte vrygewigheid. Omdat ons werklik glo, ons word meer geseënd wanneer ons gee as wanneer ons ontvang. En dan vyfde ding wat gebeur wanneer ons by mekaar kom is Johannes 12 vers 26 wat sê, as iemand my wil dien, moet hy my volg. En waar ek is, daar sal my dienaar ook wees. Ons is hier om te dien. Ons is hier om te dien. Markus 10 vers 45, want die seun van die mens het ook nie gekom om gedien te word nie, maar om te dien en sy lewe te gee as losprys vir baie. Dus waarvoor ons hier is, om te dien. En dan die laaste ding, my tyd hardloop uit. Die laaste ding wat gebeur wanneer ons mekaar kom, is ons reik uit na ander mense. Matteus 5 vers 7 tot 9, gelukkig is die wat met ontferming uitreik na mense in nood, want God sal hom oor hulle ontferm.
Gelukkig is die wie sy harte volkome op God gerig is, want hulle sal vir God sien. Gelukkig is die vredemakers, want God sal self vir hulle sê, julle is my kinders. Familie, dit is die kerk, dit is jy, en dit is, ons, dit is hoe ons fokus moet lyk. So ten slotte, ek sluit vandag af met die visie boodskap vir hierdie jaar. Ja, afgelope drie weke was ons besig met hierdie visie, en as jy dalk een van die dienste gemis het, wil ek jou regtig aanraai, gaan kyk dit op ons YouTube kanaal, en raak deel, koop in hierdie visie, kom ons beweeg saam, ons kan nie hierdie visie wat God, en die droom wat God vir hierdie gemeente het, ons kan dit nie uitleef, wanneer ons nie saam werk nie, wanneer ons nie saam inspan, en saam beweeg nie. Familie mag die afgelope drie sondae nie net preke wees wat gegee is nie, maar mag dit woord wees, wat in ons harte gegraveer word. Mag ons ons lewe daarop bou. Mag ons gefokus wees om dit te doen wat God op my en jou hart geplaas het. Mag God ons seën met wysheid, met insig en met leiding vir 2024. En mag jy vandag, môre, volgende week, volgende maand en elke dag van jou lewe besef dat jy is die kerk. Jy is die kerk. En mag ons die werk doen, wat God vir my en vir jou gee, om te doen. Hierdie jaar gaan een geestelike avontuur wees. Gaan een geestelike avontuur wees. En ek is so opgewonde. Ek is so opgewonde, en kan selfs nie wag, om te sien wat God, deur jou, en deur my, gaan doen, in